Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord vandag vir die Sondag kom dan uit Johannes 19 uit vers 30. En dit was dan waar Jesus vir my van die belangrikste woorde gesê het wat ooit gesê kon geword het wat die hele kruisiging opsom. Daartoe hy sê het, dit is volbring en hy die gees gegee het en sy kop vooroor geval het. Hierdie woorde, dit is volbring, is woorde wat die grootste impak van die hele Bybel nog op my lewe gehad het. Dit en dat die voorhangsel geskeur is. Want hierdie woorde, dit is volbring, het my persoonlike binnekamer lewe geraak. Want wat ek ook al deurgaan, wat moeilik kan wees, trek my deur met hierdie woorde, dit is volbring. Dan kan ek in gebed gaan, en ek weet dat Jesus wie my middelaar is, presies weet wat ek deurgaan. Maar ek kan my gebed in oorwinning eindig met die woorde werklik amen. Dit is waar en dit is seker. Want wat ek ook al deurgaan, is oorwin by die kruis. Die woorde, dit is volbring, is dieselfde woord as tetelestai. Dit is wanneer iets volkome en klaar betaal was, het op die papier gestaan, tetelestai, it is paid. En ook, wanneer 'n diensknegt al die kos klaargemaak het, afgehandel het, dan sou die woorde ook gewees het, tetelestai, dit is nou klaar. So ons kyk vandag na woorde tetelestai, dit is volbring, en nie die oorwinning. Gaan jy dalk nou deur iets, wat nodig is, om volbring te word, of jou kinders, of jou geliefdes, dan kan jy bid, tetelestai, dankie Jesus, dat dit volbring is, en dankie Here, dat ek nie alleen met dit sukkel op hierdie aarde nie, maar dat jy vir my, aan die regterhand van God, ook bid, en Here, jy weet, jy is al een wat kan weet, in daardie ure, toe jy my gang het aan daardie kruis, watter oorlog jy vir my geveg het, wat jy vir my oorwin het daar. En daarvoor sê ek vir jy dankie, in smeking en in danksegging, aanbid ek jy, dankie Jesus, vir daardie woorde tetelestai. So liewe luisteraar, laat jou trigger point vandag wees, as jy die woorde hoor, dit is klaar. As jy by daardie til staan en jy hoor dit afgaan op jou foon, wat nou net betaal is. As jy vandag sien, dat jy klaar kos gemaak het, wat jy vandag afgehandel het, as jy vir iemand vandag die woorde sê, dit is klaar, bid ek, dat jy deur jou binneste in 'n dimensie van geloof begin ingaan, van tetelestai, dit is volbring, dat jy die openbaring sal ontvang van die grootheid van Jesus se woorde, wat God se wil in jou lewe volbring het. Mag jy van nou af regtig 'n kind van God wees, wat baie meer verstaan wat die krag is in nagmaal, in communion, om vir Jesus te sê, dankie Jesus vir u bloed, wat ek kan drink, Here. Dankie Jesus vir u liggaam wat ek kan eet, Here, elke dag, om my daaraan te herinner, dat die prys vir my betaal is, dit is volbring.